Goeiedag. Maandag het vir ons 'n klomp slegte nuus in die media gebring. Ons het gehoor van die jong man wat verdink word van die moorde in Kuruman, wat weer in die hof moet verskyn. Ons het gehoor van voormalige ministers wat moontlik betrek word by 'n pedofiliesaak of sake. Ons het gehoor van haatspraak, mense wat sê, ja, wit, alle wit mense is so, of alle swart mense is sis. Ons sien foto's in die koerante van busse wat brand, treine wat brand, paaie wat versper word, mense wat ongeduldig raak daaroor. Ons het gelees van twee plase wat sonder meer beset is, huise opgebou word op die boerse gronde of boerese gronde in Stellenbosch, maar ook in die Vrystaat. En mense verstaan dit nie. Mense word woedend oor die goed wat gebeur en wat gesê word. Woede wat maklik omsit in bitterheid. Bitterheid wat weer uitloop op wraakgedagtes en wat weer maklik kan oorgaan in dade. Dade van wraak. Ek dink dis hoekom die Bybel vir ons waarsku teen bitterheid. Die Hebreërs skrywer sê in Hebreërs 12 vers 14: "Beywer julle vir vrede met alle mense, as ook vir 'n heilige lewe waar sonder niemand die Here sal sien nie. Sorg dat niemand van die genade van God afvallig word nie." En dan hierdie woorde: "Sorg dat daar nie verbittering soos 'n wortel uitspruit, moeilikheid veroorsaak en baie besmet nie." Moeilikheid veroorsaak en baie besmet nie. Dis vir ons geweldig moeilik op die oomblik, gegeewe dit alles wat ons hoor, wat ons deurmaak, wat ons ervaar, om regtig hierdie woord wat vir ons gegee word in Hebreërs te kan lewe. Ons neig mos maar van nature meer na 'n situasie van 'n oog vir 'n oog. Ek dink dis Gandhi wat eendag gesê het, "An eye for an eye will make the whole world blind." Bitterheid het die potensiaal om die hele wêreld blind te maak. Bitterheid verwoes mense se lewens, individue, maar gemeenskappe kan ook nie bestaan as die wortel van waaruit hulle lewe bitterheid is nie. Wat is die antwoord? Ek is nie heeltemal seker op die oomblik nie. Miskien moet ons dalk Sondag verder daaroor nadink in die erediens.